Okay, so ons is binne ons rotor tans teen ongeveer 10,000 RPM, skus 8,300 RPM. Ons gaan die lewe tyd teen 8,000 RPM. Saam ons spoed is 0,25 sekondes. So elke prentjie wat jy sien, is 'n kwart sekonde lang. Sodra ons linker spoor aan die regterkant sien jy die windtydse berekening van die wel value. Die values vir daardie die lewe tuisende is in omgewing van 5,700 en 6,700 links en rechts respectievelik. Die well values was in tyd bereken en dit gee mense aanduiding van die severity van die router drop wat plaasvind. Dankie.